Baie wil ek vir julle noem, met hierdie Pinksterreeks gaan ons kyk deur die boek van Nehemia. En ons oorkoepelende tema vir hierdie Pinkstertydperk is wanneer die Here weer bou. Wanneer die Here weer bou. En ons gaan besonders daar kyk hoe die Here herstel gebring het vir die volk na hulle in ballingskap weggevoer was vir 70 jaar lank. Israel 'n pynhoop geword het, verniel was en tot niet geword het. Wat daar gebeur het en plaasgevind het. En so gaan ons vanmôre kyk ook hoe die Here weer kom nuut maak in ons eie land, ons eie gemeenskap, ons families, ons gemeente en in ons eie lewens. Waar wil die Here weer kom herbou? Wat in ons lewens het afgebreek, is nie vandag op die plek waar die Here dit soek nie. En deur hierdie week vertrou ons dat die Here vir ons dit sal kom uitwys en dat ons weer daai geestelike mure kan opbou om waarlik as 'n man en vrou van God op te kan staan en die Here daardeur te kan vereerlik en sy naam volkome daardeur te kan groot maak. Maar dit is belangrik, liewe vriende, dat ek en jy ook vanaand of vanmôre moet verstaan waaroor Nehemia gaan en die boodskap daar agter. Nou Esra en Nehemia, dis die boek net voor hom, was oorspronklik as een boek in die Bybel saam. Hulle was saam bygevoeg. Esra het die geestelike herstel bewerk, Nehemia het die fisiese herstel van die volk bewerk. Die een het gefokus dat die woord van God ingestel moet word, die ander een dat die mure en die poorte en die tempel ook later weer herbou moes word. Maar ons sien dat hierdie volk nie net alles maklik gekry het, dat daar vir hulle uitdaging op uitdaging op uitdaging voortgehou was, en so sal ons ook hierdie week sien, watter uitdaging is daar vir ons as kinders van die Here, om waarlik 'n lewe te bou wat God verheerlik, opgebou is tot sy heerlikheid, 'n geesvervulde lewe waardeur hy verheerlik word. So dit is die agtergrond wat ons ook na vanmôre kyk. Maar nou kom ons vanmôre by Nehemia hoofstuk 1. Nehemia hoofstuk 1. Kom ons lees daar saam vanaf die eerste vers. Die geskiedenis van Nehemia, die seun van Hagalja, en in die maand van Kislew, van die 20ste jaar toe ek in die vesting van Susan was, het Hanani, een van my broers, gekom, hy en manne uit Juda, en ek het hulle gevra na die Jode, die vrygeraaktes wat oorgebly het uit die gevangenskap en na Jerusalem. En hulle het vir my gesê, die oorblywendes wat vrygekom het uit die gevangenskap, daar in die provinsie, verkeer in groot ellende en in smaad. En die muur van Jerusalem lê stikkend en sy poorte is met vuur verbrand. En toe ek hierdie woorde hoor, het ek gesit en geween. En ek het daarlank getreur en ek het gevas en gebid voor die aangesig van God, die God van die hemel, en gesê, ag Here, God van die hemel, groote en gedigte God, wat die verbond en die goedertierenheid hou vir die wat U liefhet en die gebooie onderhou. Laat U oor tog opmerk en U oë oop wees om te luister na die gebed van U knegt, wat ek vandag vir U aangesig bid, dag en nag vir die kinders van Israel, U knegte. Terwyl ek die sonde van die kinders van Israel bely, wat ons teen U gedoen het, en ook ek en my familie gesondig. Ons het baie verkeerd gehandel teenoor U, en ons het die gebooie en die insetting en die verordeninge wat U aan Moses, U knegt, beveel het, nie onderhou nie. Dink tog aan die woord wat U aan Moses, U knegt, beveel het, naamlik, as julle ontrou is, sal ek julle onder die volke verstrooi. Maar as julle tot my bekeer en my gebooies onderhou en dit doen, al was julle verjaagdes aan die einde van die hemel, dan sal ek hulle daarvandaan versamel en hulle bring na die plek wat ek verkies het om my naam daar te laat woon. Hulle is tog U knegte en die volk wat U verlos het deur die groote krag en deur die sterke hand. Ag Here, laat U oor tog opmerksaam wees op die gebed van U knegt en op die gebed van die knegte wat verlang om U naam te vrees. En dat het tot vandag U knegt geluk en verleen om barmhartigheid voor die oë van hierdie man. Ek was naamlik die skinker van die koning. Net tot sover uit die onfeilbare woord van die Here. Kom ons buig ons, vra vir die manspersoon om te staan, en dan buig ons die hoofde en dan bid ons saam. Vader Here, ons eer U in hierdie môre, dat ons hier by mekaar kan wees om die tyd uit te koop. Here, dankie vir die heerlike samesyn en die tyd wat ons in die teenwoordigheid kan spandeer. En ja, Here, ek wil nog steeds sê, Here, ons wil nie ligtelik om opneem die afsterwe van 'n geliefde. Maar Here, mag ons vanmôre ook ons gedagtes op U kom fokus, die leidsman en volëinder van ons geloof, weet by U kom vind ons rus. Here, wil U in hierdie tyd vir ons kom openbaar vanuit die boek van Nehemia. In hierdie Pinkstertydperk, Here, wat U van ons af verwag is, U kinders,
en ons ryklik kom seën en teenwoordig wees in ons lewens. Dankie Here dat ons U kan vashou en vertrou en weet Here, U is 'n goeie God, 'n getroue God, wat ons nooit begewe, ons nooit verlaat. Seën ons ook nou Here en word U ook verheerlik. Ons bid dit in die heilige, kosbare en dierbare naam. Amen. Nou liewe vriende, in hierdie Pinksterreeks gaan ons oor meer as net die herbou van Jerusalem se mure gesels. Ons gaan deur Nehemia kyk na hoe God werk wanneer hy weer begin bou. Nie by die buiteraamwerk nie, hy begin by die hart. Mense vra, wat moet ons doen? Maar die Here vra vanmôre, waar is jou hart? Mense soek programme, God soek gebrokenheid, stikkende harte wat gebreek is vir hom. En dan in besonder, hy herstel nie net mure nie, maar hy herstel mense, lewens, families, gemeentes, gemeenskappe. En omdat dit Pinkster is, moet ons dit ook waarlik raak sien as die werk wat God deur sy Gees by jou en by my wil begin. Ek kan vanmôre vir u sê, hierdie boodskap is nie vir die persoon links of regs van jou vanmôre. Hierdie boodskap is vir jou. Mag ek so direk vanmôre wees en praat. Mag ons elkeen dit in harte neem wat die Here ook vir ons wil kom sê en vir ons wil kom deel. En daarom, liewe vriende, ook die tema van ons boodskap vanmôre is wanneer herlewing of waar herlewing begin. Maar wanneer ons praat van herlewing, is daar baie wat nie verstaan, wat is herlewing? Wat beteken hierdie woord of waar kom dit vandaan nie? En ek wil vir u sê dat dit is eintlik skrikwekkend dat hierdie woordjie herlewing skaars in die kerk geword, dat mense nie meer weet wat dit beteken of waaroor dit gaan nie. Herlewing is nie net bloot 'n emosionele diens wat die kerk dus sê nou voel ons lekker nie. Herlewing is nie net wanneer mense begin huil of treur of ween nie. Herlewing is nie net wanneer baie mense weer kerk toe begin kom en die kerk weer begin vol sit nie. Herlewing is nie net wanneer daar baie aktiwiteite in 'n gemeente plaasvind nie. Nee. Ware herlewing is waar God deur sy Gees nuwe geestelike lewe, erns en heiligheid, gebed, bekering en gehoorsaamheid onder sy kinders bewerk. Herlewing is wanneer iets wat op 'n tyd lewendig was, gesterf het, doodgegaan het en God het weer kom lewe gee en lewend maak het. En liewe vriende, dit is iets wat die kerk van Christus in die tyd wat ons lewe nodig het. Op 'n tyd was die kerk in Suid-Afrika aan die brand vir Christus. Hulle het vir die Here uitgestraal en geleef. Drankwinkels was leeg en kerkbanke was vol. Mans en vrouens het hulle self verootmoedig voor die Here. Skole het gebuig onder die autoriteit van God en hom eerste gestel, bo akademie, bo kultuur, bo sport het die Here eerste gekom. Maar ons lewe in 'n tyd waar dinge verval, agteruit gaan en tot 'n stilstand kom. Maar dan sien ons die gebeure van herlewing reg deur die eeue. In die woord van God self, Pinksterdag, waar Petrus opstaan met vrymoedigheid die evangelie verkondig, die Heilige Gees uitgestort word en duisende mense op een dag by die Here uitkom en die evangelie versprei soos 'n veldbrand. Ons het herlewing in ons eie land ook al beleef, by talle mate. Daar is die herlewing wat plaasgevind het vanuit die Parel, versprei het na Woester en Wellington, en dit het alles begin by Hemelvaart, waar 'n predikant daar gaan staan het reg om vir sy gemeente toe te lig oor hierdie gebeur. Die Here kom daardie aand en ontmoet met die predikant en hy verander sy hart eerste. Die man staan op en hy preek 'n boodskap wat hy nie oorspronklik voorberei het. Hy bring daardie gemeente tot 'n inkeer, dat hulle gesê het, ons kan nie hier weggaan. Vanaf Hemelvaart tot met Pinkstersondag was daar elke aand dienste gehou, daarvan uit die Grasstadkerk in die Parel. Later het hulle die vensters oopgemaak en mense het van buite af ingeluister om te hoor na die woord van God. Dit is waar die gedagte van 'n Pinksterreeks in Suid-Afrika vandaan kom en gebore is. En dit het nie gebly by daardie gemeente nie, nie die hele Parel, en manne soos Andrew Murray wat bedien het in daardie tyd, tot in Woester, tot in Wellington, reg deur die Bo-Kaap.
het die woord van die Here versprei en daar duisende siele by Christus uitgekom. En ek is seker as ek vanmôre vir u as gemeente moet vra, dink u ons land, ons dorp, ons gemeente het weer herlewing nodig? As ek seker u sal vanmôre volkome van hart met my saamstem, ja, definitief. Maar liewe vriende, wanneer ons in herlewing dink, dan dink ons, ja, die wêreld daar buite moet bekeer, die wêreld daar buite moet verander, die mense daar buite se oë moet oopgaan. Maar wanneer ons kyk waar herlewing plaasgevind het dit nie begin by die ongelowige, ongeredde daar buite nie, maar dit begin in die kerk en nog meer spesifiek in die hart van God se kinders. Herlewing vanmôre begin nie in Brakpan nie. Dit begin selfs nie net in hierdie gemeente, die herlewing begin in jou en in my eie hart en eie lewe. Voor die gedag van Pinkster aangebreek het die disippels daar met 120 mense vir 10 dae lank in 'n boefretrek bymekaar gekom, gebid, gevas en God vasgehou totdat hierdie dag aangebreek het. God moes eers hulle harte kom verander en oopmaak en oopbreek voor hy daai herlewing kon stuur. En daarom, liewe vriende, voor ons 'n visie begin vorm van hoe ons dink die Here, die wêreld moet verander, in Suid-Afrika moet verander en Brakpan moet verander, mag ons vanmôre hierdie tema ten harte neem en sê, waar begin herlewing vanmôre? Waar wil God eers hê, moet daar weer 'n nuwe lewe gegee word? En daarom gaan ons vanmôre kyk na 3 gedagtes waar herlewing begin in hierdie dag. Hoe God dit vir ons kom openbaar deur die lewe van Nehemia en wat dit vir ons kom beteken as kinders van die Here. So sien ons, liewe vriende, in Nehemia se hart vra hy na die welstand. Hy vra en hy praat daar met die seuns van Agalje en hy vra daar, hoe gaan dit in Jerusalem? Hoe lyk dit daar by julle? Terwyl hierdie man as skinker van die koning daar in Babel verkeer. En hy ontvang die nuus dat sy land, wat op 'n tyd God gevrees het en gedien het en oorgeloop het van God se seën, nou 'n pynhoop is, verlate, gebrekkig, dood oral te sien, niks wat meer staan of opgerig is. Dit roer Nehemia se hart. Nie om sy volk uit te trap en te skel. Nie om te sê, dis wat julle verdien en dit kom julle toe en nou moet julle maar ly daaronder nie. Nee, dit roer Nehemia se hart om na sy binnekamer toe te gaan, op sy knieë voor God te val en sonde te bely. En Nehemia begin by. Eers bely hy die sonde van die volk. Dan neem hy dit al hoe nouer en my familie, Here vergewe my familie. En dan lees ons daar in vers 6 in die einde van daardie gedeelte lees ons uit dag en nag gebid vir die kinders van Israel, terwyl ek die sonde van die kinders van Israel bely het wat ons teen u gedoen het. Maar hoor ook mooi. Ook ek en my familie het gesondig. En liewe vriende, dit is wat ons ook vanmôre moet kom doen, nie na buite kyk hoe die wêreld moet verander en murmureer en kla en sê hoe sleg is hulle. Nee, herlewing begin vanmôre wanneer ons inwaarts kyk, self voor God kom stil raak en sê, Here, voor ek kan verwag dat u mense moet verander, my omstandighede moet verander, die land moet verander, die kerk moet verander, begin by my. Herlewing begin waar ek en jy as kind van die Here 'n sirkel trek om onsself en sê, hier begin herlewing. En vanmôre kom wys Nehemia vir ons vanuit sy binnekamer 'n oproep tot waar herlewing moet begin. Dit bring ons by ons eerste gedagte vanmôre waar ons sien, Rabbi Borbring, herlewing begin wanneer ons harte breek. In vers 10 sien ons die eerste ding wat Nehemia doen. Hy sê, toe ek hierdie woorde hoor, hoe dit gaan daar in Israel, het ek gaan sit en geween en daelang getreur. Die eerste ding wat ons van Nehemia sien is, hy het nie in sy leierskap, het hy nie eerstens die volk uitgetrap en geskel nie. Nee, sy hart het gebreek en het gelei tot 'n gebrokenheid voor God. Hy hoor van Jerusalem se toestand en dit breek sy hart. Hy hoor van sy mense se ellende, hulle smaak. Hy hoor van die mure wat stikkend lê, hy hoor van die poorte wat verbrand en dit bring hom nie op 'n plek van woede en frustrasie nie, maar dit bring hom op 'n plek waar sy hart breek en hy ween voor God. Liewe vriende, dink by u self as ons sien hoe gaan dit in ons land, die korrupsie en die misdaad, dan bring dit baie keer verkeerde emosie hierbo ten harte. Vir ons bring dit baie keer frustrasie, woede, irritasie. Terwyl hierdie sake en goed eintlik ons hart behoort te breek. Maar hierdie is nog in die fisiese.
Kyk hoe ons land verval in die geeste. Daar word nie meer Pinksterreekse oor die algemeen gehou nie, waar dit 'n norm was. Kerke begin leeg te loop, terwyl kuierplekke die wêreld daar buite oorstroom. Dis belangrik dat ons vanmôre kyk na die lewe van Nehemia. Nehemia was ver van Jerusalem. Hy kon maklik gesê het, dit raak my nie. Hy kon gesê het, ek is veilig hier in Susan, dis die stad waar hy gewoon het. Hy kon gesê het, ek het my eie werk, my eie lewe en my eie verantwoordelikhede. Waarom gaan ek bekommer en beswaar hê oor ander mense wat God verwerp het en wat God nie wil dien nie? Maar die toestand van God se stad en God se volk raak hom diep. Dit is waar herlewing begin, wanneer God ons harte weer begin sensitief maak vir dit wat sy hart bedroef. Wanneer God se hart weer my hart begin raak. Die probleem vandag is nie dat ons niks weet van geestelike verval nie. Ons weet baie daarvan. Ons hoor baie daarvan. Ons sien baie daarvan. Ons sien hoe mense koud raak teenoor die Here. Ons sien hoe gesinne nie meer saam begin bid nie. Huisgodsdiens iets is van die verlede. Ons sien hoe kinders groot word sonder Bybelse fondasie. Ons sien hoe mense gemaklik raak met sonde. Ons sien hoe erediens bywoning afneem en daar nie meer iets is soos 'n begeerte om op te gaan na die huis van die Here met blydskap nie. Ons sien hoe mense die woord hoor, maar nie hulle lewens meer verander nie. Maar ons vra, breek dit my nog, pla dit my nog, is daar 'n wroging en 'n stryd in my hart om in te tree hiervoor? Of het ons so gewoond geraak daaraan, so koud, so onsensitief vir die saak van die Here? Daar is 'n gevaarlike plek waar mense geestelike verval kan begin raak sien sonder om daaroor gebreke te wees. Maar net te sê, ag, dis maar die tyd wat ons leef. Ag, dis maar die toestand. In ons huis het ons so 'n filterkraantjie. Dis my merksaamwaardig op 'n tyd was hy stroom sterk. Het al hoe flouer en flouer en flouer begin word. En eendag toe kom so 'n bietjie skoonmaak, verstaan ek hoekom hy begin toekalk, hy het hard begin word. En nie langer kon hy water mee deur hom vloei. En dieselfde liewe kind van die Here gebeur met jou en my hart. Op 'n tyd het ons harte gebrand vir die saak van die Here. Het 'n verlore siel ons gebring op 'n plek van gebed en ek moet met daardie persoon praat. As ek met ons ouer lidmate praat, sê hulle vroeër jare, as hulle iemand sien, en kyk, toe was ons kerk se naam ons die Nuwe Protestante Kerk, né? Iemand oor kan die pad sien, hy sê, daai ouens van die Nuwe Protestante Kerk, ek moet vinnig hier wegkom. Hoekom? Want hy gaan nou met my praat oor my siel. Dit was die uitkyk. Maar weens omstandighede, weens selfsugtigheid, weens eie gesindheid, het ons harte toe verkalk en kan die strome van lewende water van God af nie meer deur ons vloei nie. Daar is 'n gevaarlike plek waar ons so begin raak. Ek en u kan praat oor probleme, ons kan daaroor kla, ons kan ander mense blameer vir hierdie probleme, maar bly jou in my hart koud daaroor, dan sit ons met 'n probleem. Nehemia wys vir ons iets anders. Hy sien die toestand van God se volk en hy breek voor die Here. Selfs Dawid in Psalm 51 vers 19 sê, die offer van God, met ander woorde, dit wat God soek van jou en van my, is 'n gebroke gees, 'n gebroke en 'n verslae hart, o God, sal u nie verag nie. Die Here verag nie 'n gebroke hart nie. Die Here werk dikwels die diepste deur mense, wat nie meer sterk voorkom, nie selfvoldaanend is nie, maar voor hom buig in diepe afhanklikheid. Liewe gemeente, wanneer laas het die toestand van ons eie hart ons laat treur? As ek sien, kyk hoe slap het ek geword in my verhouding met die Here. Wanneer laas het gebedsloosheid my gepla? Wanneer laas het wêreldsgesindheid my onrustig gemaak? Wanneer laas het ek gehuil oor my kinders se geestelike pad wat hulle stap? Wanneer laas het ek ernstig geraak oor die kerk se geestelike toestand? En wanneer laas het ek nie net gesê iets moet verander, maar gesê Here verander my. As die Here weer hier in EG Kerk Brakpan begin bou, gaan dit nie eerstens begin met voller banke, beter programme of mooier planne nie. Nee, dit gaan weer begin by ons harte waar God dit wil breek en kom oopmaak, waar hy ons oë weer wil kom stel op dit wat belangrik is. En dat ons oë sal afval van die kleiner, nuttelose, sekondêre saak wat niks met saligheid of ewigheid te doen het. Ek wil graag 'n getuienis met u vanmôre deel. Maar ek wil klaar begin. Hierdie week Dinsdag het ons 'n predikante byeenkoms gehad. Hulle kom hier in die pastorie en ons bid saam en ons hoor hoe gaan dit in mekaar se gemeentes, deel iets uit die woord uit en net vir ons moet begin saam bid, kry ek 'n oproep en is hy die juffrou van Stoffberg, sy sê almal het vasgebrand, niemand kan uithelp by die CSV nie.
asseblief kan ek nie kom help. Normaalweg sal ek sê, ek het 'n ander verpligting, ons moet ook saam bid, is belangrik, maar Here druk op my hart, gaan, dis nie jou beurt nie, niks voorberei nie, gaan, klim in die kar, ek ry, terwyl ek soontoe ry, dink ek, wat gaan ek met die kinders deel, wat gaan ek vir hulle sê, ek het niks voorberei nie. Here druk op my hart, praat met die kinders vanmôre oor die hel, die erns, die realiteit en die pyn van die hel. Nie 'n halwe waarheid en 'n mooi boodskap nie, maar die ernstige boodskap. En na die tyd maak ek die uitnodiging en ek sê vir hulle vanmôre, as jy nie seker is of jy hemel toe gaan, as jy nie seker is of jy Jesus ken nie, as die klokklein almal uitgaan, kom vorentoe. En ek het verwag dalk 'n kind of 2 sal kom. Meer as 30 kinders kom vorentoe, ek later nie meer traktaatjies het om vir hulle uit te deel nie. Baie kinders weet hulle heil. So jonk soos wat hulle is, besef hulle verlore toestand en hulle behoefte aan Christus. En al wat ek dink, Here, hier sit 'n skool vol kinders. En ek is een man wat hier voor staan. Maar toe ek in my kar gaan sit en gaan bid, kom lê die Here ook iets op my hart. Dis ook sê, voor ek iets van U verwag as gemeente, moet dit by my begin. Daar wys die Here vir my, Ludolf, jy bekommer te veel oor finansies, en te bid oor siele. Want laas het die Here jou by hart gebreek vir siel. Want laas het my so gepla dat ek soos 'n Paulus sê, ek kan nie anders nie, die liefde van Christus dring my om met iemand te gaan praat. Hoe kan ons so selfsugtig wees om die boodskap wat net vir onsself te wil hou, en nie met 'n verlore gaande wêreld te wil deel nie? Liewe gemeente, die oproep vir ons verandering wil sien. Vir ons wil hê ons gesinne en families en gemeenskappe deur die Here begin dien. Want ons eers vra, Here, breek my hart van wat U hart breek. Here, rig my oë op dit wat waarlik belangrik is en saak maak. Nie programme en aktiwiteite en sekondêre dinge nie, maar siele vir U koninkryk. Mag dit my weer begin pla as ek sien hoe die wêreld bekeer gaan. Mag ons nie langer stil bly, passief wees en terugstaan en sien hoe siele by ons verbygaan nie, maar mag ons deel en praat met bymoedigheid. Mag hulle ons maar uit jou en uitlag. Mag hulle vir ons kwaad word en verwerp. Ons doen dit nie uit haat nie, ons doen dit uit liefde. Want God verlang nie dat een siel in die hel moet beland nie. Waarom moet ons? Ons tweede gedagte vanmôre, liewe vriende, sien ons herlewing begin wanneer ons weer honger na God se geregtigheid. Nie alleenlik het Nehemia net geween nie, maar hy het ook gevas voor die aangesig van die Here. Hy het nie gevas om God se arm te draai en gesê, Here, ek gaan nie eet totdat U die volk seën of totdat U ingryp en iets verander nie. Nee, Nehemia het gevas as 'n erkenning dat sy eie fokus was nie waar dit behoort te gewees het nie. Dat sy eie fokus was op sekondêre goed. Sy eie fokus was op materiële dinge. As kinker van die koning, 'n gemaklike, rustige lewe. Geen vrese, bekommernisse nie. Hy kan fokus op homself en dit wat vir hom belangrik is. Maar Nehemia besef dat daar is 'n groter honger en 'n groter nood as maar net sy eie lewe, en dit is vir sy eie volk. En deur vas, sê Nehemia teenoor die Here, Here, die verandering moet by my begin. Nie langer kan ek selfsugtig wees en op my gefokus wees. Dit sê vir een vir my ook vanmôre, liewe vriende, waaroor vas waarlik gaan. Dan gehoor mense sê ek vas iets anders, ek vas sjokolade, ek vas gaskoeldrank. Nee. Vas is spesifiek wanneer ek my weerhou van voedsel. Dat daardie hongerkrampe, mag ek dit sê, my dryf tot gebed. Dat daardie hongernood aanwys die eintlike nood van my eie hart tot God het. Dit sê, Here, ek kan nie, ek het nie meer nodig as wat ek my gemak nodig is. Dit sê, Here, ek het nie meer nodig as wat my gewone roetine vir my belangrik is. Dit sê, Here, hierdie saak is vir my so ernstig dat ek selfs natuurlike begeerte op sy sit om U eerste te soek. Nehemia se hart is so aangegryp dat aardse dinge vir 'n tyd sekondêr vir hom geword. En liewe vriende, kom ons wees eerlik, ons lewe in 'n natuurlike, materiële wêreld. Ons word heeldag daarmee gekonfronteer. Enige platform vir sosiale media, vol advertensies. Koop hierdie en jy sal gelukkig wees. Gebruik hierdie produk en dit sal beter met jou gaan. Kry hierdie in jou lewe en jy sal gemakliker en lekkerder en beter wees. God kom herinner ons deur die oproep om te vas.
dat ons weer ons oë moet afval van die tydelike, verganklike, nuttelose dinge en ons oë weer begin plaas op Christus. Pinkster herinner ons dat ons die Heilige Gees waarlik nodig het. Ons het nie net beter organisasies nodig nie, ons het nie meer energie nodig nie, ons het nie voller kalenders nodig, glad en al. Ons het weer God nodig. Ons het sy Gees nodig om ons te kom wakker maak. Ons het sy Gees nodig om ons weer te begin kom oortuig van sonde, geregtigheid en van oordeel. Ons het die Gees nodig om Christus weer groot in ons lewens te kom maak en dat hy weer die middelpunt van ons lewens sal begin word. En ons het sy Gees nodig om koue harte weer warm te begin maak. Wanneer ek en u vas, help dit ons om hoogmoed af te weer. Waarom? Want ek sê, Here, dinge wat vir my belangrik is, sit ek op sy en ek kom plaas u weer eerste. Daar kom weer 'n hongerte in my hart, nie net na kos nie, maar na dinge wat God na honger. Geregtigheid, liefde, die evangelie en dat die kinders van God weer oorgegee sal wees aan hom. Liewe vriende, vanmôre moet ek in die besef, hierdie verandering kan nie daar buite begin nie. Dit moet vanmôre hier in jou en my hart begin. In vers 4 roep Nehemia dat hy sê, ek het gebid vir die aangesig van die Here van die hemel. Hierdie vas het nie net gegaan alleen om hom te weerhou van God nie, maar dit sien ook ons in ons laaste vanmôre dit hom gebring op 'n plek waar hy weer sy knie gebuig het. Nehemia se hart breek, hy vas en ook nou besonders bid hy. Maar sy gebed is nie oppervlakkig nie, dis net 'n vinnige godsdienstige sinnetjie. Dis 'n ernstige, nederige, skrifgevulde gebed wat Nehemia hier bid. En ons sien hier van vers 7 af tot in vers 11. Kom Nehemia en hy herinner die Here aan wat hy vir sy volk gesê het daar in Levitikus. Ekskuus, Deuteronomium. Daar sê die Here in Deuteronomium, as my volk ander gode gaan begin dien, gaan ek hulle laat weggevoer. En dit word 'n realiteit. Maar Nehemia sien ook die woorde daarna, wat hy oproep en hy vir die Here sê, maar, vers 9, al hy aan uit Deuteronomium uit, maar as julle tot my bekeer en my gebooie onderhou en dit doen, al was julle verjaagstes, wat hulle is, aan die einde van die hemel, dan sal ek julle daarvan versamel en julle bring na die plek wat ek verkies het, om my naam daar te laat woon. Nehemia kom herinner God aan sy belofte. Nie omdat God vergeet, maar wat ons vergeet. Liewe vriende, herlewing is 'n realiteit, dis 'n werklikheid. Maar wat dit vanmôre verhoed, wat vanmôre keer dat ons dit nie ondervind nie, is baie keer ons eie harte. Daarom roep God ons dat ons self sal verootmoedig vir hom in gebed. En dit is bemerksaamwaardig hoe Nehemia se gebed begin in vers 5. Hy begin met hierdie woorde en hy sê, ag, Here. En wanneer ek in hierdie woorde hoor, dan dink ons, dis iemand wat kla. Dis iemand wat pessimisties is. Nee, dis 'n man wat sy hart in gebed vir God gebreek word. Gebed, liewe vriende, is 'n onselfsugtige daad, wat ek nie net meer begin bid vir wat ek nodig het en ek soek en my toekom. Maar dis wanneer my gebed uitgereik word tot ander, wanneer ek begin bid vir my kerk, vir my gemeenskap, vir my vriende, vir my dorp, vir die redding van siele. Vroeër jare, onthou ek waar, dan kom die gemeentes bymekaar. Want hier nou byvoorbeeld 'n drankwinkel in die dorp oopgemaak. En dit is nog klein dorpie in daai tyd, dan weet die hele gemeenskap van dit. Dan kom die gemeente bymekaar, hulle begin saam bid. Dan hoor jy 'n week of 2 of 3 of 4 later is daai drankwinkel toe. En vandag lag ons in 'n mooi gesindheid daaroor, maar dit wys die afhanklikheid daarvan daai tyd in die kind van God se lewe was. Here, ons bid teen ongeregtigheid en ons bid vir geregtigheid. Maar vandag het ons lewens so gejaag geword dat ons nie meer tyd in gebed uitkoop nie. Ons het so gewoond geraak dat 'n vinnige gebedjie voor ek my oë toemaak en sluit en aan te gaan met die normale lekker dinge is reg en genoeg. Gou vinnig om net vir die Here dankie te sê. Gou vinnig om net vir hom te sê, wees met my môre of hierdie week. Maar wanneer laas het ek tyd op sy gesit om met God te spandeer in gebed? Wanneer laas het ek nie net gebid vir my huis en my begeertes en my behoeftes nie, maar wanneer laas het ek begin bid vir my land, vir my volk, vir die wêreld daar buite? Sien, liewe vriende, hierdie sake loop een op een. Wanneer God my hart breek en my hart weer begin pyn vir die dinge wat sy hart breek, sal dit lei dat ek begin honger na God se geregtigheid en vas. Maar wanneer ek weer daardie hongerpyne in my lewe het,
en daardie gebrokenheid my hart vervul, kan ek nie anders as om vir God neer te val en te bid en te vertrou dat hy weer in hierdie land sal kom werk. Liewe vriende, ek het nie vanmôre die oplossing vir hoe gaan ons land verander nie. Ek het nie vanmôre die oplossing. Hoe gaan ons die evangelisasie reeks reël en hierdie hele Brakpan tot bekering bring? Ek het nie vanmôre die oplossing. Maar Christus self is die oplossing. Daar's hy. Ek het nie die oplossing. Ek weet nie wat se program, manier, metode nie, maar vanmôre die oplossing is Christus self. Maar dit is nie Christus wat buite die gemeente begin nie. Dis Christus wat vanmôre in ons as gemeente se harte begin. Dis nie waar ek begin rondkyk en sê, ja, hoor julle, luister julle, kom hierdie boodskap in julle ore. Dis bietjie tyd dat jy wakker skrik. Dis vanmôre waar ek begin vra en sê, Here, begin by my. Wat in my hart vanmôre is nie reg nie? Waar is my fokus vanmôre? Waar is daar dalk bitterheid, passiwiteit, negativiteit, moedeloosheid in my lewe? Wat moet ek vanmôre voor die kruis van Jesus kom neer? Is dit dalk ek vanmôre wat stomp en hard geword het en bitter teenoor die wêreld daar buite? En is dit nodig dat my hart vanmôre weer gesag gemaak moet word? Is dit ek wat nie meer langer honger en dors na God se waarheid en geregtigheid? Is dit ek wat nie meer langer bereid is om my knie te buig en God te vertrou om my gesin, my gemeente, my gemeenskap te kom verander? Mag ons vanmôre nie uitwaarts kyk, maar inwaarts. Mag ons in hierdie Pinkstertydperk voor ons wil hê die Here met ander sake kom verander. Vra Here, begin vanmôre hier by my lewe. Verander my. Mag ons die Here daarvoor vashou en vertrou. Voor die Here die mure wil kom herbou, voor hy dinge weer wil herstel, wil hy vanmôre by jou kind van die Here se hart begin. Maar al wat die Here vanmôre van jou en van my afvra, is gewilligheid. Here Jesus, kom breek my hart weer wat u hart breek. Stel weer 'n liefde vir u saak, vir u goedheid, vir die dinge wat u liefhet. Bring ons weer se gemeente op ons knieë, te bid, in te tree. God vaste. Mag ons die Here vanmôre weer daarvoor vashou en vertrou, om te sien waar herlewing begin. Dit begin nie daar buite. Dit begin hier vanmôre, by jou en by my. Amen. Ons bid. Here Jesus, ons eer U vanmôre vir die woord wat regheid en duidelik en hard na ons toe. En Here, dalk is dit vanmôre 'n bietjie konfronterend. Dalk het die woord ons vanmôre ongemaklik laat voel. As dit so is, Here, dan moet dit wees. Maar Here, ons kan nie so bly. Ons kan nie so aan. Ons kan nie tevrede wees met hoe dinge is. Ons kyk na ons eie dorp, Here, voor ons nog verder gaan en ons sien hoe vervalle dinge is. Nie fisies nie, maar geestelik. Here, sport op 'n Sondag is so algemeen. Kerke wat nie meer wil praat oor Jesus en oor sonde en die hel, maar oor die mooi lekker dinge. Jong mense wat U nie wil dien en volg nie. Mense wat passief word in hulle geestelike lewe, tevrede is met die minste, solank ek in die kerk is. En ja, Here, ek weet vanmôre, soos in my eie hart en die ander vanmôre, kan dit so maklik bitterheid bring. Amper kwaad. Amper dat ons mense wil wakker skrik en ruk en sê kom by. Maar Here, as ons vanmôre eerlik is, as ek vanmôre eerlik is, kan ons nie vra dat ander moet verander as ons nie gewild is. Kan ons nie verwag dat U harte weer moet kom sag maak, terwyl ons harte nog pas soos 'n klip is. Here, kom maak ons oë en ons harte weer oop. Voor ons U wil vertrou vir herlewing daar buite kom begin en stuur herlewing hier. Kom vanmôre en ontmoet met een en elkeen van ons. En wys vir ons wat is nodig. Wat moet verander. Dankie Here dat ons hier kan pas op heilige kosbare en diepere naam. Ek herinner die vanaand kom ons weer by mekaar om 6:00, ekskuus tot 5:00.